Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al. Vanaand in Pasella kuier ons in Van Reinsdorp, neffens die kenmerkende Maskamberg in Namakwaland. Die eertydse kinderster Suzaan en haar man klok in vir 'n kuier. Sean Marco en die sanger Snotkop verken Gifberg. Ons skop hoog Max Skynskoek en proe die dorp se olywe saam met die skrywer van Pleisters vir die Siel, Rickert Botha. So wat 300 km noord van die Kaap kry jy Van Reinsdorp langs die N7. Die dorp is bekend vir sy eie Tafelberg, Maskamberg, terwyl vetplante, rooibostee en blommetuin maar net 'n paar dinge is wat die omgewing uniek maak. Welkom vanaf Van Reinsbus, wat 'n ongelooflike uitsig van die hele area gee. Natuurlik ook die prominente Maskamberg, wie se skaduwee die dorp lê en waarvan Gifberg deel vorm. Wel, nou dat ons die area beter gesien het van die boot, dink ek is tyd om dit te gaan verken. Kom ons gaan. Ons Van Reinsdorp ekspedisie begin by die ou tronk. Dit is in 1895 voltooi en vir 43 jaar as 'n gevangenis gebruik. Deesdae is dit 'n uitspanplek vir toeriste met oudhede, vetplante en kontrei lekkernye. Hallo Edward, dit is moeilik om te glo dat dit 'n ou tronk was. Ja, dit lyk 'n klein bietjie anders met die ekstra veranderings wat ons aangebring het, maar in prinsip of in planvorm is die tronk presies dieselfde as wat hy was in 1895. Die gevangenis op sigself het in 1938 as 'n gebruikte tronk gestop en is vervang met 'n nuwe gevangenis in Van Reinsdorp. Daarna het die gebou verskillende fases deurgegaan. Wat van wat ek hier sien het behoue gebly van die oorspronklike gevangenis? Die verhoog aan die agterkant van jou wat voorheen fisies die pad van die gevangenis uitgemaak het. Nou, ek soek iets oulik vir my kamer en ek sien baie vetplantjies hierso. Vetplante binne in 'n vertrek is oor die algemeen baie moeilik. So ek sal aanbeveel dat jy iets kry wat kan buite staan. Meeste vetplante het 'n membraan en hy's vol water en vog. So die aardiesak het hy 'n natuurlike trek oor hom nodig. Indien nie, sal hy die aardiesak in 'n kort periode vrot. Wel Edward, jy moet my verskoon. Ek het iets verskriklik lekker geruik toe ek hier ingestap het. Sal ons gaan kyk. Kom ons gaan. Melissa Klaase van die ou tronk is besig met 'n resep eie aan die gewenste wat somme vroeg reeds die monde laat water. Melissa, wat ruik so lekker? Ek is besig om skynskoek te maak. Skynskoek? Die voortydse mense het dit gemaak van die oorige mosdeeg. Skynskoek kom maar net van die deegie wat is aan 'n worsrolletjie vorm en dan lekker plat druk en skuin sny. Dit is waar die naam vandaan kom. Vir die deeg knie jy koekmeel, eiers, suiker, botter, melk, sout, anys en suurdeeg saam. Dit moet egter oor nag staan en weer afgeknie word voordat jy dit in warm olie diep braai. Hierso, lekker goudbruin, jy kan maar gerus proe. Breek ons brood. Cheers. Soet, maar wat baie lekker. Ek is bly jy het geniet dit. Wel, wat 'n lekker manier om die dag te begin. Dink jy ek kan dalk 'n porsie omvat vir padkos? Is reg so. En terwyl jy wag vir die volgende baksel, gaan ek na die volgende kuiertjie by die meishuis. Tot sins. Die sangeres Suzaan was maar 8 jaar oud toe sy vir die eerste keer bekend geword het. Na 4 jaar in die musiekbedryf was dit eers tyd vir 'n blaaskans. Maar nou is sy terug en spog met 'n goue album Vier Bestand. Mishka het daar by die ou tronk se bure die muishuis gaan ontmoet. Was jy al voorheen in Van Reinsdorp? Ja, as 'n kind het ek 'n paar keer hier kom optree, so dis baie lekker om vandag weer deur die dorp te kan ry. Suzaan was maar 10 jaar oud toe sy self begin liedjies skryf het. Dus is dit geen wonder dat haar nuwe album net uit oorspronklike musiek bestaan nie. Jou nuwe album Vier Bestand doen so goed. Jy moet trots wees. Weet jy ek is en ek moet vir jou sê, ek en my man het saam gewerk aan hierdie album en ons het so hard gewerk en op 'n tyd wat ons nie geweet het of dit vir ons gaan werk nie, het ons besluit ons wil 'n liedjie skryf daaroor en te skryf ons die titelsnit van my album Vier Bestand. Want niks gaan ons passie vir mekaar of ons passie vir musiek doodmaak nie.
Suzanne is intussen met Jacobus getroud. Die paartjie is 'n gedigte span en het saam aan die snitte op haar album geskryf. Jacobus, hoe gaan dit met jou? Goed met jou, Miska. Goed, dankie. Hoor jy, dit is my gunsteling vraag, so ek gaan dit vra. Hoe het julle ontmoet? Wel, destijds het ek gewerk as 'n vryskut klankingenieur en by een van die vertonings waar ek gewerk het, was Suzanne toe die hoofkunstenaar en ja, van daar af het dinge maar net sy natuurlike roete gegaan en soos hulle sê, the rest is history. Jou nuwe musiekvideo is van die liedjie Liefde is alles. Waaroor gaan dit? Toe ons geskryf het aan hierdie album, was dit vir my baie belangrik om 'n boodskap na mense toe te vat, waar ook al ek gaan optree of dit nou by 'n fees, 'n skou, 'n vertoning, 'n damesoggend, maak nie saak nie. Die boodskap is liefde is alles in hierdie moeilike tye en hierdie donker tye. Is liefde die ding wat ons aan mekaar verbind en ek wil baie graag daai boodskap met mense deel. Kom binne gaan saam. Na die breek deel 'n karatemeester 'n paar wenke oor vegkuns en ons vaar Gifberg in saam met die sanger Snotkop. Basala. Basala. Basala kuier in van Reinsdorp. Die radiopastoor Rikert Botha het op RSG bekend geword met sy weeklikse Pleisters vir die Siel gesprekke. Hy woon op die buurdorp Vredendal, maar kuier vandag saam by Boetuin Olywe. Wel Rikert, ek hoor jy hou so baie van olywe, jy is bereid om 'n rou een van die boom af te eet. Nee, nie maklik nie. Hoor, olywe is 'n ongelooflike vrug. Ja. Maar van die boom af, kos 'n man op 'n perd. Okay, dear. Met Salome Willemse in die omtrek hoef niemand gelukkig groen olywe te eet nie. Haar olyftapenade is maar net een van die produkte van die sowat 400 olyfbome. Die olywe was op die plot toe ons hier gekoop het en ons het daarmee net verder uitgebou. Ons vind dit baie goed aard hier want dit is half mediterreens, dit word nie so koud nie. Die grond is baie geskik, as ook die brakwater. Wil jy 'n bietjie proe? Ek dink jy gaan nooit vroon. Kan ek ons sommer heen druk? Asseblief. Nice. Rikert bly al 15 jaar in Namakwaland. Sy weeklikse radiogesprek op RSG het tot 'n boekreeks gelei, nadat hy vir 6 jaar op die program Breakfast met Derek 'n onvoorbereide vraag vanuit 'n geestelike oogpunt beantwoord het. Waar gaan Pleisters vir die Siel? Streng gesproke is Pleisters vir die Siel die boeke is transkripsies van die radioprogram. So jy het Derek Gardner wat in die ateljee in Johannesburg sit en dan gesels hy met my waar ek ook al is in die land. So partykeer is ek onder weet by skool besig om te kyk na my kinders se sport onder die hoof se tafel letterlik. Partykeer in 'n mielieland, jy weet, om syn te probeer kry want jy praat met Johannesburgs baie belangrik, jy weet. En dit was 'n ondervinding, nê, maar ek dink dit was deels die sukses van die program want hy was nie dis nie afgemeet nie, jy weet dit was lekker aktueel, vinnig en lig en verstaanbaar. Rikert, jy bly al lank in die area. Kan jy jouself 'n regte Namakwaland noem? Ek sou wou, maar ek kan nie. Om 'n Namakwalander te wees is meer as net om in Namakwaland te bly. Dis 'n hele kultuur, dis 'n lewenswyse. Dis ook 'n sekere manier hoe jy praat. Ek kan dit namaak. Wel, ek dink ons moet hoor hoe 'n regte Namakwalander klink. Ek is bang hulle raak kwaad vir my. Dit is 'n lieflike dag vandag. Pragtig. Die mense is gasvry. Maar jy praat baie mooi Afrikaans en jy praat dit rond en jy praat dit 'n bietjie platter. Soos ek verstaan, sukkel mense nie met jou op die dorp nie want jy het 'n vriend Rian wat ook bekend staan as Chuck Norris. Chuck Norris is op die dorp. Ja, kyk as jy na my kyk dan kan jy nie rede sien hoekom niemand met my wil skoors hoek nie. Maar dis nie wie ek is nie. Dis wie ek ken. Ready? Met meer as 34 jaar se karate ervaring en 'n vyfde dan swart gordel is Rian Nel beslis iemand wat jy aan jou kant wil hê. Met verskeie wêreldkampioenskappe op sy kerfstok, gebruik hy deesdae sy karate skool op Vredendal om ook die gemeenskap te bevorder. Oes, kom ek leer jou. Sit jou linkerhand voor. Vuis toe. Ja. En oes. Oes. Respek. Respek en eiers. So ek sien net 'n pleister vir jou siel boek in jou kantoor. Ja, die boek van Rikert Botha staan daarso. Pleisters plak 'n mens mos op wonde. En baie van die studente wat hier by my oefen, het seer by hulle huise of seer by die skool.
En dan kom hulle na my klasse toe en hierso motiveer ek hulle, gee individuele aandag aan hulle. En baie keer kry jy die geval van kinders wat nie so groot en sterk gebou is om in die skoolsport te deel te neem soos rugby en netbal nie. En dan begin hulle met karate. En binne 2-3 jaar ontwikkel daai kind so dat hy dan in die nommer 1 span speel by die skool. Well, ons gaan nou jou vaardigheid toets en kyk of jy vir Sean Marco 'n karate move kan leer. Dit gaan interessant wees, kom ons probeer. So amped. Okay. Stoel. Ek vat op jou swak op jou gewrigte. Rome is nie in 'n dag gebou nie en met Sean Marco gaan Rian O agter sy kop nodig hê. Die res van sy leerlinge vaar gelukkig beter en het met 19 goue medaljes by die Wes-Kaapse kampioenskappe weggestap. Risa, hoekom doen jy karate? Want ek is lief vir dit. Renee, jy is 'n ouma met 'n swart belt. Wat beteken karate vir jou? My iets geleer van never give up. Mens gee gou moed op as jy 'n ding doen soos ons het so Sean gehad het nie, was ek nie waar ek nou is nie. Brandwolf, wat sal jy doen as hierdie gym net nie meer hier is nie en jy kan nie meer saam met Rian oefen nie? Jo, ek weet jy, sal ek sieke sokker speel. Altyd goed om 'n plan B te hê. Nog 'n man met vernuf is Love Kotse. Die voormalige houtwerkonderwyser maak meubels in sy vrye tyd en bied ook houtwerkklasse by die plaaslike gevangenis aan. Sjoela, hierdie stoeltjies is so oulik. Ek wens ek kan vir myself een maak. Ek is nou juist besig om so 'n stoeltjie te maak. Wie wat kom ek gaan gou vir jou wys wat jy alles nodig? Okay. Net so 'n houtstompie. Dan het jy nou nog so 2 houtjies nodig. Hulle sal uiteindelik my 2 pote word van die onder die stompie. En dan het jy nou nog so 2tjies nodig. Hierop sal jou sitplekke nou kom. En as hulle nou daar is, dan jy nou nog so 2 pote agter vir die stoel nodig. En daar sal hulle nou daar aan die agterkant teen die skuinste kom. Dit is belangrik dat jy net so 'n skuinste maak sodat jy kan bepaal hoe ver jou riglening of regop is en of jy by 'n bietjie skuinser is sodat jy bietjie reg kan terug lê. Nou vir die vasskroef. Gebruik nog 6 dwarsplanke om die sitplek te vorm. Wanneer al jou skroewe vas is, het jy 'n splinternuwe stoel om mee te spog. Nou, watter meubels maak jy als? Soos beeltjies wat ek maak uit houtheid en ek wil dit natuurlik hê die hout moet ek moet net die hout manipuleer. Die hout moet self na vore kom. Hy moet sê wat hy mee gedoen wil wees. Maar voor ons kan aansit vir 'n Pasella partytjie, dek en die klerk van Letsatsi Lodge vir ons 'n pure Namakwalandse tafel. En ek is mal oor hierdie tafel, maar ag, hierdie plantjies is so oulik. Hulle is sterretjie boompies in familie van die botterboom. En ek sien jy het ook gebruik gemaak van die kleure bruin en groen. Dit is natuurlik die natuur buite, nê? Ons is mal oor ons van Reinsdorp ons droogte en as dit begin reën dan verander alles. So een van die dae sal ek meer moet groen en kleure inbring. En hierdie klein kerkie, dit is van porselein. As jy kyk op die van die detail en jy ken en jy kyk na ons kerkie, ons Rooms-Katolieke kerkie buite, dis absoluut identies. Hierdie kruisie wat ek gemaak het vir die glas is ook bring bietjie ons Katolieke kerk in. Wel, ek dink hierdie tafel lyk ongelooflik, maar vir nou gaan ek eers meer uitvind oor die kerk. Die oorspronklike sendingstasie is in 1927 gebou. 'n Spaanse priester, Lazeras, het in die laat 40's die bouwerk van die huidige kerk saam met gemeentelede aangepak. Alhoewel hy nog nooit van tevore 2 stene op mekaar gelê het nie, is die groter kerk in 1951 ingewy. Alan, wat is hierdie kerk se storie? Al die skilderye wat teen die mure is, sy mure is deur Vader Lazeras self geskilder behalwe die skildery agter of soos ons dit sal sê by die hoof ingang. En waarvoor word die kerk deesdae gebruik? Meestal vertroues van alle gelowe. Moet onthou dit is van Reinsdorp se erfenisgebied, the mission of the little flower. Dit word nie as 'n danssaal of 'n ontspanningslokaal gebruik nie. Dit bly nog steeds die kerk. 'n Kerk wat spog met 'n orgel wat uit die 1880's dateer en nog lank nie uitgespeel is nie. Na die breek leer Sean Marco en die sanger Snotkop 'n paar van Gifberg se geheime. Basala.
Marcella kuier in Namakwaland saam met die sanger Snotkop, oftewel François Henning, wat vandag Gifberg net buite van Reinsdorp verken. Snotkop het in Johannesburg groot geword, maar het sedertdien in die suide kom neskrop. Jy noem jouself deesdae 'n Kaapenaar. Wat geniet jy die meeste van die Kaap? Ek dink is die rustigheid. My lewe is redelik dol. Ek is elke naweek op 'n vliegtuig, weet, op pad na een of ander dorpie toe om te gaan show en op te tree. En ek bly op die see letterlik. So jy weet, ek stap elke oggend strand toe en dan swem ek en baie mooi sonopkomste by my huis en ja, dis regtig net 'n plek vir my siel om te rus en weg te breek van die malligheid. Maak jou venster wyd oop as jy na Makwaland toer en voel die wind as my land jou roep. Gifberg is net so 'n ideale plek om rustig te verkeer. Hier lê die spore van die eertydse sandkultuur nog diep. Jacques Tredoux vertel ons meer oor die historiese erfenis by die Gifberg rusoord. Wat het ons hierso? François, dis 'n gesteente wat ek vroeër opgetel het. Dit is letterlik 'n artefak wat uit die laatsteentydperk van die ou sandkulture wat hier gewoonlik uitkom. Ons berge hier in die noordelike Sederberge en Gifberg, Maskam en so en is letterlik besaai met hierdie skatte wat onder die sand bewaar gebly het in hierdie groot oorhange. En hierdie spesifieke een kan jy sien, die pragtige plat oppervlaktes. Oral, so jy kan sien die oukie het waarskynlik iets gemaal, iets fyn gekerf, fyn gemaal daarmee, miskien sy oker wat hy later gebruik het vir verf. En dan kan jy sien hierdie pragtige holte met 'n klomp as hy chipmerkies wat hy weer gebruik het as 'n hamer om 'n els in te dryf. Hierdie oorhang is natuurlik een van my gunstelinge net omdat hier 'n groot verskynheid van mensfigure is. Ja nee, as die mure kon praat. Gifberg kry sy naam van die gifboom wat slegs in die area voorkom. Dis dan ook die gif wat deur die Khoisan gebruik is om hulle pile te dokter. Snotkop, ek is baie opgewonde oor jou nuwe album. Ja, ek is net so opgewonde soos jy. Ek dink altyd daaraan, jy weet, daar's nou al liedjies geskryf oor alles. So jy moet nou 'n manier vind om liedjies te skryf wat vars is, wat 'n tema het wat niemand al ooit oorgeskryf het. Ek meen, dit is nogal moeilike ding om te doen. So, jy weet, my vriende sê altyd, as hulle my bel, "Franchise, jy dis met 'n album." As ek like, ja, dan sê hulle, "Okay, gaan jy later bel asseblief oor nie, want ek raak fyn hier." Dis vir my 'n baie lekker ondervinding, maar dit is nogal daunting. Sy vorige album, Soos 'n Bos, het binne weke goue status bereik en sy nuwe 7de album, HKGK, beloof om nog 'n treffer te wees. Snotkop het 'n optimistiese uitkyk op die lewe, 'n filosofie wat ook in sy tatoeëermerk gesimboliseer word. Jy het jou eie tatoeëermerk op jou arm ontwerp. Dit is alles simbole van good luck, soos byvoorbeeld die ladybug, dit hou ander insekte weg. Die hibiscus is good luck en is baie kleurvol. Dit verteenwoordig waarvoor ek staan is. Dit om altyd die positiewe kant in die lewe raak te sien en om mense positief te beïnvloed. Jy het aanvanklik naam gemaak as Legoa en jy kan Sotho praat. Ek het seker gebou as Sotho. Wat jy Sotho aangeleer? Toe ek klein was, het ek my beste vriend was Sotho gewees en hy het my geleer Sotho praat en ek het hom leer Afrikaans praat. En dis ook waar ek my naam Legoa vandaan gekry het. Kan ons nog 'n Sotho liedjie van jou verwag iewers in die toekoms? Nie op hierdie album nie, maar die vorige album ja kan ja Legoa, Utla Utla. Ons sing ek in Sotho. Snotkop het ver gekom sedert hy in 2000 aanvanklik as Suid-Afrika se eerste wit kwaito-sanger naam gemaak het. Sy familie is sy grootste ondersteuners en het hom deur dik en dun bygestaan. Julle is 'n hegte gesin en jou ma is jou grootste fan. Sy woon nou in 'n redelike close environment met baie vriendinne wat sy gemaak het en dan sy nou nou woonstel toe en as al die vensters oop, dan bly hulle met musiek uit die kar uit en so, like, "Oh, hier kom Hester alweer." So, jy weet, as haar vriende kom kuier, dan kom al die Kouspel DVD's uit en my DVD's en ons moet almal weer sit en weet, DVD's kyk, sê ek vir haar, "Dis nie 'n manier om vriende te maak nie, weet jy." Maar sy is 'n awesome vrou. Sy het my support voordat ek begin het en ek meen, dis nie 'n maklike industrie om te breek nie. So, daar moet iemand wees wat agter jou staan. Ja, ek was gelukkig genoeg om groot geword het met ongelooflike ouers wat in jou glo en wat enigiets vir jou sal doen om jou daar te kry waar jy moet wees.
François se pa, Jan Henning, het 'n groot impak op sy lewe gehad. Jan is in 2011 oorlede en Snotkop het sy gevoelens in die lied Song for My Dad verwoord, wat steeds harte aangryp. Jy het 'n liedjie vir jou pa geskryf en dit was ook hy wat vir jou die naam Snotkop gegee het. Ek was nie die maklikste kind nie, so ek dink my pa moet nogal jy weet, haar op sy tande gehad met my. En ek het knaan by die huis, wel my pa knaan by die huis gekom en dan het hy Snotkop, toe ek nou my eerste album opneem, toe ek begin lirieke skryf en toe my pa en Snotkop en weet net waar ek vandaan kom en hoe ek was en waaroor ek praat in my lirieke. Dit het net hand aan hand gegaan en dis so 'n wonderlike unieke Afrikaanse woord, Snotkop. Jy kan dit nie vertaal in enige ander taal nie. Dis wat is 'n Snotkop? Dit het niks te doen met enigiets anders behalwe net om 'n nat agter die ore gelaaide te wees nie. En my pa was 'n normale Afrikaanse oom. En hy het nie altyd verstaan as ek vir hom gesê het, ek wil eendag 'n popster word. Hy sê, "Hey, wat's dit?" maar 'n ongelooflike man. Ek meen soveel support en lekker oop kop om te weet dat wat ek wil bereik is vir hom die belangrikste ding. So ja. Terug by ons kuierhuis is dit tyd vir koningskos met bestanddele eie aan die omgewing, opgetower deur ons chef Jaco Kotse. Yes, Mr. Jaco. Mr. Masterchef Mr. Jaco. Welkom hier by ons. Baie dankie. Wat maak ons vandag? Ek gaan vandag vir ons 'n rooibos maafepoedingkie maak. Die area is baie bekend vir rooibos tee. So ons het gedink om die rooibos tee te emphasize in die hele proses. En ek het so 'n bietjie vars rooibos tee gekry om vir julle te wys hoe lyk rooibos tee as hy nog groen is en aan die bos is. Begin deur die suiker en botter te klits en voeg dan die eiers by om die mengproses te vergemaklik. Gooi koeksoda by jou rooibos tee en roer dit by die mengsel. Daarna volg appelkoeskonfyt en die res van die droë bestanddele. Laaste is die asyn wat die rysproses aktiveer en dan is jou beslag reg vir die oond. Wel Jaco, ek is seker dit gaan lekker wees. Wat beplan jy vir die voorgereg? Ja, die voorgereg het eintlik 'n baie goeie storie agter hom. In die vroeë dae toe die blommekykers hier gekom het, was daar nog nie soveel gastehuise hier rond gewees nie. Toe die mense aan huis gebly by die plaaslike mense en hulle het altyd die pastytjies vir hulle gemaak om saam te vat in die veld en as hulle gaan blomme kyk. Hulle noem dit 'n wasgoedbondeltjie. Eerstens rol jy jou pasteideeg uit, waarna jy dit in blokkies sny. Jaco gebruik vandag fyn gesnyde lamskenkel as vulsel. Vou die punte bymekaar, druk die hoekies plat en steek jou wasgoedbondeltjie met 'n naaltjie vas. Daarna 15 tot 20 minute in 180 grade oond en bon appétit. Rian, ek moet vir jou vra, dink jy ek het wat dit vat om die volgende karatekie te rok? Son, my lesse is never give up. So my antwoord is ja, met baie geduld en baie tyd sal ons dit regkry. Snotkop, het jy iets in Namakoland geleer wat jy nie van tevore geweet het nie? Wel, ek is 'n gereelde besoeker in Namakoland. Ek gee dit raak so warm nie. Dit raak vrek warm. Wat ek ook baie interessant gevind is waar Gifberg sy naam vandaan gekry het. Wel, ek het Namakoland baie geniet. Op Namakolanders. En skynskoep. Tot volgende keer. Cheers, Jelle. Cheers, Jelle.